Uiteindelik. Wow. Wat weet jy van uiteindelik af? Maar ek is nou in 'n verhouding, so Ja, ek jy het is my in 'n planne. verhouding, jy's reg. En Ja. dit is 'n bietjie van 'n verskil van die swembad. So Ja, dit is. Ek Dis het baie duur. Ek het 'n Dit suit kan ek- aan. Jy het 'n suit aan wat Ek ook het geen geld ingesit nie, so ek is jammer. Ja, dis verskriklik duur. Maar dis my kind, dis my enigste dogter en ek is bly sy het nou uiteindelik liefde gevind. Ja, en my meisie is 'n bridesmaid, so ek kan haar mooi ondersteun En jy moet. en mooi aantrek. My ma is nie hier so vandag nie. Sy Okay. het my alleen gestuur, so ek moet die man wees vandag. Presies. Ja. En ook vir coach Gys 'n bietjie leer hoe om aantreklik te lyk, hoe's bietjie stylish. Ek kon nie iets doen met sy hare nie, maar ek het my bes te probeer. Lukas, Jammer coach, jammer. waar is hy? Vir Gys definitief nie. Ek dink Gys was oorspronklik baie bang. Dis 'n prins, dis 'n Xhosa prins. Wat weet Pam van daai kultuur af? Sy gaan vinnig moet leer. Ek dink tyd sal vir ons die antwoorde gee. Presies. Ja. Wyse woorde. Gys. Ek hoop Gys vind ja, nee, Ja, nee. Ons moet jou in 'n goeie by sit. Ja, en hy moet in 'n goeie verhouding wees. Shame. Arme As coach Gys bly is, dan is die swem reg. As coach Gys nie bly is nie, dan sukkel ons as swemmers. So ek bid elke aand. Asseblief, gee vir coach Gys iemand in sy lewe. Help hom asseblief. Gee hom iemand om maar te sorg en behalwe sy ma. mooi na hom te kyk. Behalwe sy ma. Sit 'n ring op hierdie vinger. Hy was vieslik. Lukas is van Durban af, so ek dink definitief 'n see strand. Iets in die see, ja, definitief. Langs die strand, rustig. Ek dink met my closest vriende, aan my familie, dalk my coach, definitief my coach. Ja, en jou kant? Gys. En Kaalvoet. En Kaalvoet. Ek dink nee, ek dink Gys is maar 'n spoggerige ou. Nie by die swembad nie, nee. Dit gaan definitief by die swembad moet wees. Jou gunsteling plek. Ja, reg. Maar In die water ek sal so goedkoop bruggie bou oor die swembad. En ons sal daar so reg in die middel van die swembad. En jy kan inswem met jou ring.